Goeiedag. In hierdie video gaan ons twee trieg identiteite bewys. Hierdie identiteite moet jy leer aanvankelijk in graad 12, maar sal aan die einde van graad 12 op een formulekaart vir jou voorsien word. Hierdie sal ek aan die einde van die video vir jou verduidelik, dis voorkennis wat jy behoort te het. Hierdie identiteite behoort jy dan nou te geleer het in graad 12 en nou te ken. Ek hou hulle net hier om jou te wys waar ek hulle gaan gebruik. Hier staan geskryf, bewys dat hierdie deel is gelijk aan die deel. Dat is altijd een linkerkant en een rechterkant. Nou kan je of aan die linkerkant begin of aan die rechterkant en dan moet je bewijzen dat hierdie en diezelfde is as die een of die en diezelfde is as die een. Ek begin aan hierdie kant, wat lyk of hier meer werk is. Ek skryf dan linkerkant is gelijk aan, dan skryf ek die stuk oor. Nou kan ek sien dat hier is cos 2a wat een van hierdie drie is en sin 2a wat net die een kan wees. Wat ek gewoonlik in hierdie somme doen, is ek verander eerst die 1, die onderste 1, en behou die boonste 1, want die onderste 1 kan net 1 moontlike verandering het, so hy word hierdie. Hier kan ek nou sien, ek skop pad na tan A toe, wat sin op kos is, so het lyk my of ek die kos al wil hou, so ek wil iets hier doen, so ek gaan een van hierdie 3 identiteite kies, hier inskryf, en hy moet my dan met vereenvoudiging moet ek kan uitkom by die antwoord. Onthou nou, by 3 identiteite moet jy bykie vooruit kan dink. So jy moet vir jouself kan sê, as ek hierdie enetjie vat en ek gaan druk om daarin, of ek vat die tweede enetjie en ek druk om daarin, of ek vat die enetjie en ek druk om daarin, wat eens sal my die beste resultaat op die volgende stap gee? Ek het toe hierdie een gekies, 1 min 2 sin kwadraat A, wat ek daar gekry het. So die 1 minus 1 gaan vir my 0 gee, en die minus en die minus gaan vir my 'n plus gee. Dan bly net die stukkie oorbo, en die onderkant behou ek nog net so. Nou het ek net hierdie 1 weer hier vir ons gaan oorskryf. Nou kan ons hier so kanselleer, 2 gaan homself in 1 keer en 2 gaan homself in 1 keer. Hierdie sin A kan ek hier kanselleer en daar kan ek 'n sin A kanselleer en dan bly hier so 'n sin A oor. Dit gee dan vir my sin A op cos A, wat dan dieselfde is tan A. Nou gaan skryf jy net, die linkerkant is gelijk aan die rechterkant. Die linkerkant wat ons hier gehad het, is dieselfde as die rechterkant, ons het nou net uitgewerk. Stop asseblief die video en kry net jou kop om hierdie sommetjie. Met ons tweede bewys vra hulle vir ons, bewys dat hierdie is gelijk aan die. Hier binnenin kan ek 'n dubbelhoek sien, wat een van die 3 sal word. Daar is 'n tan wat sin op kos gaan word, en daar is 'n tan wat sin op kos gaan word. Ek moet bewys dat hierdie is gelijk aan hierdie. Hierdie keer het ek met die rechterkant begin. Ek skryf die rechterkant is gelijk aan, dan skryf ek die stukkie oor. Ek behou die cos x op sin x, hou my minus en verander die tan na sin x op cos x toe. Wanneer ons gewone breuke plus of minus, skryf ons ons KGV neer met 'n lang lyn. Vra waarmee moet ek sin x menigvuldig om sin cos te kry? Waar dan cos x is, en of menigvuldig ek bo ook met cos x, dan kry ek cos kwadraat x. Dan vraag jy, waarmee moet ek hierdie cos x maal om sin cos x te kry? Dit is dan sin x, dan kry ek bo die lyn sin kwadraat x, as ek daai sin x met 'n sin x maal. Nou gaan ek vir eers net hier stop. Nou behou ek eers daai sin kwadraat x. Ek wil hy cos 2x gaan verander na een van sy 3 maatjies toe, en ek wil hy tan x gaan verander. So die tan x kan net sin x op cos x word. En nou moet ek het besluit wat een van hierdie 3 gaan my die beste help hierso, so dat ek dalk by hierdie antwoord kan uitkom. Ek kyk nie eers daar nie, ek speel maar net rond. Ek het toe op hierdie een besluit. En indien jy die verkeerde een hier kies, kan jy altyd maar net dit weer oordoen en hierdie stap net weer oordoen totdat dit uitwerk. Mens moet so 2 stappe vooruit kan sien wat gaan gebeur. Omdat ek hier nou breuke bo-op breuke het, het ek alles net gaan oorskryf as breuke, so die boonste hou het ek op 1 gaan sit, die wat langsom was net langsom gehou met 'n maal, en daai was ons nou 'n deelstreep, daar so hou ek om deel en daai hou op 1. Daar is ander maniere wat jy hierdie kon gedoen het, maar hierdie is maar die een wat ek nou gebruik. So, toe vat ons nou hierdie gedeel deur hier achter, en ons maak om 'n maal, behou daai, en maak daai net vermenigvuldig. Nou kan ek breuke vermenigvuldig hier toepas. Nou kan ek mos daai sin x kanselleer, gaan homself in 1 keer, dan kan hom daar kanselleer en by daai sin x oor. As ek die 2 met mekaar vermenigvuldig, kry ek sin x cos x, dan kan daai bokant net daar behou.
Nou lyk het my net soos die rechterkant. So my rechterkant, wat ek hier geskryf het, en toe vereenvoudig het met identiteit het, hier uitgekom. En my linkerkant, wat ek hier afgebring het en vereenvoudig het, het ook hier uitgekom. Dan skryf ek net, linkerkant is gelyk aan rechterkant. En dan het ek die identiteit bewys. Aan die begin van die video het ek vir jou gesê, ek gaan jou deur die voorkennis babbel in die einde, dis waar ons nou is. Ons het reeds gesê, dat hierdie identiteite, moet jy leer in graad 12, en verstaan hoe hulle werk, dan kan ons hulle gebruik op die somme wat ons nou net gedoen het. Dan is al voorkennis wat jy moet ken van graad 11 af, wat jy graad 11 en 12 gaan gebruik. Hier so 1, 2, 3, 4 hoofstelsels. Eerstens moet jy kan factoriseer. Bijvoorbeeld, kos kwadraat A minus sin kwadraat A kan opgedeel word in twee hakies, soos in graad 9. Dan skryf jy net kos A plus sin A, maal kos A min sin A. Kan ook drie terme kry in hierdie afdeling, sin kwadraat A, min 2 sin A, min 3, kan jy opdeel in twee hakies soos die, sal die video moet stop om te kyk wat gebeur het. Die tweede ding wat belangrik is hier by trigidentiteite, is jy moet kan producte toepas. So hier so gee my een ding met een kwadraat, ek maak my altyd twee hakies, dan maal jy hom uit. So die ding kom van daar af, jy moet dit kan doen, dan kom daar weer goeders hier uit wat ek jy nou gaan doen nie. So ver het ons factorisering en producte. Hier gaan ek nou vir jou die drie breuke somme wys. Mens kan in driehoeksmeting een breuke plus of minus som kry, ons het reeds gedoen in hierdie video, skryf jy jou KGV, lang lynkie en jy werk om uit. Dan kan jy een breuke mal sommetjie kry, waar jy dan kan kanselleer, en dan kry jy die antwoord is gelyk aan 1. Dan kan jy een breuke boop breuke som kry, wat jy eers afval van mekaar af, daai, gedeel deur daai, dan maak jy dit een maalsom, en jy draai die achterste ou om, dan kanselleer jy, en dan kry jy die antwoord. Dit gaan nie in hierdie video nou oor hierdie antwoorde hier achter nie, ek sê nie, jy kan breuke plus en minus kry, breuke maal en deel kry, dan kan jy breuke boop breuke kry, in hierdie afdeling. En nou laaste, en seker die belangrikste, is die twee identiteite wat nergens op een formulekaart ooit sal voorkom nie, en wat jy moet ken van graad 11 af. So jy moet wees, sin kwadraat A plus kos kwadraat A is 1, dit moet nie op kop wees, of dan A is gelyk aan sin A op kos A. Indien jy hierdie identiteit ken, kan jy hierdie een aflei, daai sin kwadraat A, kan jy daai 1 behou en die kos oorvat, dan kry jy hierdie identiteit. Of jy kan van hierdie identiteit af die kos kwadraat A alleen hou, en dan die sin oorvat, dan kry jy daai 1. Daai hoef ons nie te leer nie, ons kan hulle sommer aflei. So hierdie is alles nodig, saam met die klomp oefening, om trigidentiteite te kan bewys. Moet nie bang wees nie, geniet die sommetjies. Thuis blief jy aan, of jy van die video gehou het al dan nie, en teken gerus in op die kanaal.